Goeiemôre dan ook aan al die geliefdes wat inluister vandag. As ek die woordjie inluister hoor, dan dink ek dadelik aan die ou plaas telefone, die lyne. Wat jy nog geswaai het en dan kom jy eers by die sentrale uit. En dan vra, dan sê die sentrale nommer asseblief en dan gee jy die nommer en dan trek hulle mos deur die een plak hier uit en plak hom by die ander plek in by die nommer. Maar dan is daar 'n klomp nommers op daai lyn. En as hulle nou die foon, kyk, aan hulle kant hoor hulle dieselfde lei as by jou, maar jy weet dis joune. Ons was ook twee langes. Nee, ons was twee langes en twee kortes. Ja, dit was ons. Maar dan as 'n ander man optel, raak die lyn onmiddellik dowwer. So dan het dat die span nou ingeluister en dat hy moes op 'n party wat nou ook 'n merkende weet asemhaling of 'n ding het en dan sê my oupa sommer, "Jong, as my buurman nou net eens lag, hy voel kan neers dat kan ons twee ook nou praat." Jy weet. En dan kop sit die persoon hier voor in die ander kant neer, maar dis nou inluister. So wat die wat vanmôre inluister, mag dit van waarde ook vir julle wees. So jy sal sien ek het 'n vletjie om my nek vanoggend. As jy nou die vletjie sien, wat is nou die eerste ding waaraan jy dink? Wat het toe nou gebeur met hulle? Het hulle vir 'n slag? 7:49. So sien jy wat is die eerste ding wat inkom as jy dink rugby? Nee, maar daar's baie meer plekke wat 'n vletjie gebruik word as rugby. Netbal? Vletjie? Kom, wat is nou? Ha? Staan in jou ry by die skool en bly stil. Hey, Pieter, moet jy nou my hele preek kom vat? 'n Lewensredder. Hy het ook 'n vletjie. Ja. Nou ek wil net vanoggend kom as 'n dis die geliefdes van Anna kan die berg kom asseblief in. My bure, kom in asseblief. Neem my op broer. Julle kan ons nooit nou ry nie. Ag man, liefie, gee net daar vir hulle 'n drukkie van my af asseblief. Ons gaan julle moet weer kom hoor. Ai, ek sal nou nie kan. Okay. Love you. Ag, ons het so lekker saam gebly in Durban wil. Wat ek vanoggend met jou gaan deel kan potensieel seermaak. Dit kan potensieel aan plekke in jou hart vat wat jy kan sê wie gee jou die reg om dit te sê. So ek wil hê jy moet vanoggend jou hart vashou. Jy moet jou hart vashou omdat jy een ding weet. Ek is lief vir jou. As jy nie vanoggend weet dat ek vir jou lief is en vir jou omgee nie, kan jy aanstoot neem en dis potensieel mense wat ek gaan 'n ware verhaal vanoggend vertel. En jy mag dalk bewus wees van hierdie ware verhaal wat gebeur het en dit mag dalk iemand naby aan jou wees wat geaffekteer is deur hierdie ware verhaal. En ek wil hê jy moet ophou luister of die opname stop omdat jy by 'n plek kom waar dit vir jou te seer of te moeilik is, want ek glo met my hele hart toe ek hierdie boodskap ontvang het, het ek geweet ons moet oor hierdie goed praat in ons gemeente as geliefdes, want dit is kosbaar belangrik. Ons gaan vanoggend praat oor dit wat gebeur het hierdie vakansie op Vleesbaai. Wie van julle is bewus daarvan? Nou goed. Nou, hierdie word vertel deur Dominee Fred Lou wat letterlik op die sand was. Letterlik, hy was daar. So dood goeie lekker sonskyn oggend op die strand. En almal is besig om te swem en die vlaggies is opgestel deur die lewensredders. Almal baljaar in die water. Maar in die oploop tot hierdie dag word die vletjie geblaas op Vleesbaai. Kom tussen die vlaggies asseblief. Daar's iemand buitekant die vlaggie en daar's iemand buitekant die vlaggie en in my beste kuns het ons geleer hierdie is 'n see. En hierdie is 'n vlaggie en daar's 'n vlaggie en enige kind sal weet as ons jy sand toe gaan dan moet jy tussen die parameters van die vlaggie bly. As jy nie doen nie, dan blaas daar 'n oomie of 'n tannie 'n vletjie en staan op so 'n platform en jy wys vir jou kom in of kom in. En in die oploop vertel Dominee Fred tot hierdie dag op Vleesbaai. Blaas die vletjie elke dag en die mense begin raak al hoe meer geïrriteerd. En al hoe meer geïrriteerd met die vletjie wat blaas. Begin al hoe meer sê, man, hier het nog niemand op Vleesbaai ooit verdrinkie. Wat sal julle so te kere gaan oor dit?
En een dag voor die groot gebeurtenis kom daar sterk oostewinde wat die see die mekaar maak en het veroorzaak erge strome wat die van tevore daar was nie. En op hierdie specifieke ochtend op Vleesbaai blaas die vlijkie nie. Die vlijkie is stil. Die levensredders wat jong manne is, sit nou maar daar en wil ek nou nie die hele tyd het ongewild wees om aan mekaar te sê nie en hulle los die mense. En Fred sê, hy sit op die strand en die volgende oomblik toe ruk sy dogtertjie aan sy arm en sy sê vir hom, papa, daar's mense in die moeilikheid in die water. En hy sê, hy is half nonchalant, hoe erg kan het nou wees? Hy sê, hy was self al deur die stroom so bietjie ingevat op sy branderplank en dan kom hy net weer op 'n ander plek uit en Vleesbaai is lekker, is makkelijk, die stroom is nie so erg nie. So hy is nie so ernstig om nou te kyk waar het is nie. En die volgende om te sê, sê vir hom, papa, daar is regtig mense in die moeilikheid, kyk daar rechts, buitenkant die grense van die vlaggie. En hy sê, hy paddel in met sy, surfboard en die levensredders is op pad in. Hy sê, en toe hy daar kom, toe is daar een kind wat hulle besig is om uit te haal. Hy sê, maar toe hy daar op een specifieke spot kom te sien, en daar drijf klaar iemand. En toe hy by die persoon kom en hy doppa om, toe sien hy, die lewe is klaar uit. Die persoon het klaar verdrink. En hy vat haar uit, en op die baai, op die sand self is drie dokters, en hulle probeer hulle best vir 'n uur lang, maar sy word net daar dood verklaar. En hy sê, 'n prachtige, lekker, sonskyn dag op Vleesbaai verander in 'n verskriklike traumatiese ervaring vir almal wat daar was. En niemand se lewe sal ooit weer na dieselfde wees. En hy sê, hulle sit as gesin die aand, sit hulle om die tafel. En is asof daar net, dis net trane wat loop. En hy bring 5 vrae tafel toe wat ek vanoggend met jou wil bespreek. Want ek voel die vraag wat hy vra, vra hy vir my en hy vra dit vir ons en is kosbaar belangrike vraag om te vra. Die eerste vraag wat hy vra, is en jy is welkom om vir my te vra om vir jou die getuienis aan te stuur, want ek het dit op YouTube. Hy sê, hoekom swem mense nie tussen die vlaggies nie? En jy is welkom om te antwoord, hier by ons praat ons met mekaar saam. Het raak vervelig. Ha? Dit is ook die opwinding van daar buiten die vlag. Het raak vervelig. Het raak distracted. Jy raak distracted. Jy wil self kies, jou eie kop word. Jy wil eie kop word, jy wil self kies. Wie hou die hele tijd daarvoor om voorgeset te word? Wie wil die hele tijd gesê word, man, kom nou net een bietjie in lyneslag. Los my uit. Om broers, jy sê die moeilikheid. Jy maak elke sondige statement wat vir jou groot pak slaap by die huis veroorsaak. Ek het gewonder wat is die blou hier onder jou oog vanoggend. Dis van verlede week se pak. Dis nie eyeshadow. Dis dat ou so braaf kan wees in jou ou dag. Huh? Lekker. Wie wil jy altyd voorgesê word? Kan ek jy maar maak wat ek wil nie? Die eerste vraag wat hy vra. En hy sê, dat die vlaggies, dis nie dat die vlaggies nie uitgesit was nie. Die vlaggies was geplant. Die parameters, volgens die specialist, onthou dit, word uitgesit volgens die strome van die dag. En hulle kry die weer, as jy see en sand doen het, hulle kry die weer inligting deur van hoe die strome van die dag in die getuie loop, en volgens dit steek hulle die vlaggies in. En daai dag se mense wat in die moeilikheid geraak het, was buitenkant die grense van die vlaggies. Wie wat gebeur partykeer geliefde? Is die mens soek 'n vorm van vryheid. Daar is hierdie ding by ons, ek kom van Calvinia, het is verskriklike konservatiewe dorpie waar ek groot geword het. En ek het altyd gevoel, Calvinia is soos 'n boksie, waar binnen jy gesit word. Jy moet toch nou net binnen die boksie opereer. En die oomblik toe ek Stellenbosch instap, toe is die boksie se grense stikkend. En ek voel, papie, hier kom 'n ding. Want dis 'n vryheid
Hier's 'n vryheid wat aan my aangebied raak. En ek breek uit hom uit. Weet wat is die gevolg van dit? Ek veroorsaak meer pyn in my en my familie se lewe as wat ooit nodig was. Want ek het my vryheid probeer soek buite die grense van die vlaggies. Dit lyk na vryheid. Dit word vir jou verkoop as vryheid. Maar daar's groot strome aan die buitekant wat nie vir jou vertel word nie. En as daai stroom vir jou vat, is jy in die moeilikheid. En baie mense gaan in daai stroom in, want dis 'n joke. En dis lekker om buitekant die grense te gaan van die woord van die Here. Want ai, dis so 'n konservatiewe boek. Ai, hier's soveel goed wat ek nie mag doen nie. Jy moet dit nog of weer eens 'n stukkie bely. Ek het verlede week ook gesê ek hou van geskiedenis. Dit is vir my verskriklik lekker om na geskiedenis te kyk en ek kyk op die oomblik na die geskiedenis van die Vikings. En dit is vir my verskriklik interessant as jy die geskiedenis van die Vikings kyk om te sien hoe dit 'n rebellie is teen Christendom se grense. Van die Christendom wat vir die Viking aangebied was, was 'n verskriklike wetlike boksie. En die Viking het gevoel dat sy gode is dieselfde gode as wat die Christen aanbid, wat nie is nie, maar sy gode gee vir hom 'n vryheid. As die natuur by hom roep in terme van seksuele drange, dan kan jy jou bevredig met enige vrou of man, want die gode laat dit toe, daar's 'n vryheid. Maar die Bybel het vlaggies rondom dit. En die Bybel sê nie jy kan nie dit geniet nie. Die Bybel sê binne die grense van 'n huwelik. En buitekant die grense van 'n huwelik veroorsaak dit moeilikheid. En buiteegtelike verhoudings. En kinders wat jy papgeld voor moet betaal en 'n klomp ander dinge wat vir jou moeilikheid strome waarin jy beland. En die woord sê, weet jy wat, as jy wakker skrik en besef jy, dit was net lekker vir daai tydjie. Nou moet ek deel met die doodsheid wat nou ingetree het. Want die stroom het my gevat, toe ek nie binne die grens wil bly van wat die woord vir my stel nie. Die Here het 'n opinie, en sy opinie is vasgevang vir ons hierso. En weet jy wat, daar's 'n kosbare vryheid binne die vlaggies. Jy kan soos 'n klein kindjie baljaar tussen die vlaggies. En daar's baie meer vreugde en vervulling, want dit is hoe die Skepper jou gemaak het. Hy weet hoe lekker dit is binne die vlaggies, maar hy weet ook, daar gaan altyd 'n vyand wees wat vir jou sê, "Regtig? Binne die vlaggies? Wie wil nou altyd die status quo antwoord? Wil jy nie 'n bietjie uitstaan nie? Wil jy nie 'n bietjie rebel wees nie? Wil jy 'n bietjie gaan ondersoek? Hoe lyk dit aan die ander kant? Explore 'n bietjie, man." Die vyand sal self vir jou skriffies gooi, soos beproef alles en behou die goeie. En beteken dit nie, jy kan lekker alles ondersoek wat jy wil? En dan sê ek, okay, nee, daar's 'n paar van die goed buitekant die vlaggies wat ek wil hê nie, ek sal hierdie hou. Nee, so dit beteken nie. Dit beteken ondersoek die skrifte. En meet jou lewe daaraan en gooi die slegte weg en behou die goeie. Dit wil sê, die Bybel sê, leer ken die vlaggies. Weet waar lê die strome, want die woord vertel vir jou hoe lyk die strome. En die woord vertel vir jou wat is die gevaar van die strome. Die tweede vraag wat hy vra is, hoekom het die lewensredders daardie oggend spesifiek nie die fluitjie geblaas nie. Wat sê jy, Tarzan? Dis moeg vir die mense wat hulle die hele tyd skel en is moeg vir ongewild wees. Ja, mense vrees. Verstaan? Hey papie, ek was ook 'n jong man van 20. Ek wil nie almal karie mooikels terugjaag in die vlaggies in nie. Verstaan? Ek kan mos dan een loop red op. Ek kan mos dan induik en vir een sê, "Kom ek help jou." Gevaarlik hierso, sussie, kom hier na my toe. Ons hou nie van die verwerping nie. Die mense hou nie daarvan nie.
En hierdie vlekkie bring vir jou potentiële verwerping. Enigeen van julle wat in 'n rugby game of 'n netball game gespeel het of enigiets waar daar 'n sport was waar daar 'n vlekkie betrokke was, sê vir my jy hou daarvan as die skeieregter teen jou blaas. Hierdie doellyn is oop, nou vertel jy vir my ek was 20 cm voor die bal. Come on Mr. Ref, open your eyes. Right? Jy mis 'n goeie game Mr. Ref. Is dit nie wat ons doen met mense wat die vlekkie kom blaas teen die gevaarlike strome in ons lewe nie? Is ons nie bang om die vlekkie te blaas teen die gevaarlike strome wat ons sien nie? Is ons nie bang vir die verwerping om na 'n geliefde toe te gaan en te sê, kan ek asseblief met jou praat omdat ek vir jou lief is? Dalk is ons onseker oor ons verhouding met daai persoon. Is jy lief genoeg vir iemand naby jou om die waarskuwingsvluitjie te blaas? Of gaan jy staan en toe kyk met die wete dat daar 'n stroom is? Met die wete dat die oostewind het strome veroorsaak wat die dood tot gevolg kan hê. En jy sê, "Toe maar wat? Ek wil nie ongewild wees nie. Ek wil asseblief nie nog een keer hoor stop judging me nie. Wie gee vir jou die reg om my te judge en te oordeel?" Dis mos die sê ding van ons dag. Wie gee vir jou voor jou eie deur, man? Want die vlekkie is die waarskuwing. Kom asseblief terug tussen die vlaggies. Omdat ek kwaad is vir jou? Omdat ek wil hê, ek wil jou van spoil vir die dag? Nee, omdat ek sien daar lê dood buitekant die grense van die vlaggies en ek wil jou waarsku omdat ek vir jou lief is. Jy sien, dis waar ek totaal aan verskil met die definisie van liefde vanuit die HAT en humanisme gedefinieer. Want dit sê, lig die maatjie op en vee alles onder die maatjie van liefde in. Liefde en genade, toe maar wat, dit die Bybel sê mos liefde, love covers a multitude of sin. Weerens, totale al uit konteks gekwoteer. Moenie iemand konfronteer die man, jy het jou eie foute. Vee dit onder die maatjie van liefde en dan sit ons die maatjie van genade en liefde boor en dan is jy okay. Nee, jy is nie. Jy is buitekant die grense van die vlaggies. Jy is so naby aan die dood, dis net nie waar nie. En as ek vir jou lief is, dan sal ek die vlekkie blaas, ten spyte van die risiko dat jy vir my gaan vies wees, of jy my gaan verwerp, of dat jy gaan sê, los my uit. 'N prediker wat ek ken sê, kind speel op 'n treinspoor. En nou kom 'n trein aan, en die vlekkie van die trein blaas. Pas op, die trein het sy momentum is te veel. En 'n pa staan na by die treinspoor, sy kind speel daar. Gaan ek sê, Sienkie, ach, toe maar wat, papa se ou liefie. Weet jy wat, dis baie gevaarlik, maar wanneer jy reg is, dan kom jy vir ons daar af, hoor. Papa wil dit glad nie aanstoot gee nie. Moenie kwaad wees op papa nie, speel lekker totdat jy voel. Is dit wat 'n pa doen? Of hardloop hy so vinnig as moontlik en kry sy kind van die spore af. Omdat hy vir hom lief is. Weet jy hoeveel toesprake op troues het ek al gehoor, waar die bruidegom of die bruid sê, dankie, praat van ware kinders van die Here, ek praat nie van 'n wêreldse trou nie. Dankie papa en mama vir die waarskuwing. Dankie vir die vlekkie wat julle geblaas het in ons lewe, terwyl ons as tieners nie daarvan gehou het nie. Want 'n tiener dink pos hy behoort. Die wêreld behoort aan hom, of waar. Ons ken mos alle antwoorde op alles. So moenie die vlekkie op my blaas nie, want die vlekkie is ongemaklik. Jy roep my terug en ek wil nie nou terugkom nie. Maar daar is 'n trein op pad. Of daar is 'n stroom wat jou kan meesleer. En papa en mama, boetie en sissie, of vriend of vriendin, is lief genoeg vir jou om die vlekkie te blaas. Die derde vraag wat hy vra, is hoekom het mense staan en kyk toe ander in die moeilikheid was. Hy sê, dit was verbasend om te sien hoe
reactief, as die regte woord, net so stadig en staan op en kyk en wat gaan nou hier aan mense was oor mense wat regtig in die moeilikheid was. Jy al by 'n ongelukstoneel verbygery? Praat hulle van die rubbernek ongeluk wat daarna gebeur, want almal kyk nou wat hier in die gang is, almal is nieuwsgierig oor wat hier gebeur het. Wie gee regtig om wat daar gebeur het? Wie gee regtig om? In 'n oorlogssituasie is daar medics. Wat die medics doen is hulle hardloop van een beseerde na 'n ander een om hulle te help red. Die res hardloop verby om die oorlog verder te veg. Dis wat gebeur, geliefdes. Wanneer 'n situasie aanbreek en jy sien iemand is op pad na die dood toe, hy is buitekant die grense van die vlaggies, moenie so gaan staan en kyk. Wat gebeur nou hier nie? Wie wat sê jy eintlik? Jy sê eintlik, dis nie my job nie. Dis nie my job nie. Daar is professionele predikante en pastore en alles wat hierdie mense geestelik kan guide. Ek is nie aangestel vir dit nie. Ek is maar net 'n boer. Ek is maar net dit. Ek is maar net 'n onderwyser. En jy staan en kyk hoe die stroom iemand vat. En in jou hand is 'n fluitjie. Maar jy wil hom nie blaas nie. Jy gaan ook nie induik en inswem al het jy nie 'n fluitjie nie. Al is jy nie 'n lewensredder nie. Jy gaan staan en kyk sodat iemand anders dit gaan doen. Daar's nog 'n argument vir daarmee saamgaan. Jy sal hom ken. Ag, toe maar wat dinge sal uitwerk soos wat dit moet. What must happen will happen. Alles het maar nog altyd so gewerk, daar's 'n kom en 'n gaan, daar's 'n tyd vir lewe en 'n tyd vir sterwe. Dis pragtige skriffies wat jy kan aanvoer om te sê ek hoef nie betrokke te raak in hierdie saak nie. Want in jou hart van harte, en die woord is so mooi vir my daaroor in Hebreërs 12. Staan daar, Hebreërs 4 vers 12 sê dit. Die woord is 'n beoordelaar van die gedagtes en die oorlegginge van jou hart. So wanneer jy staan en kyk hoe iemand in die moeilikheid is, en hoop iemand anders doen, is wat is die intensie van jou hart? Antwoord daai vraag vir jouself. Dink gou aan 'n situasie waar jy al in was, waar jy besef het, dit wat my vriend, vriendin, my ouer, my broer, my suster nou gaan doen, of voorstel ons moet doen, is buitekant die grense van my raamwerk, hoe ek groot geraak het, en buitekant die grense waarmee ek gemaklik is, en buitekant die grense van die woord. En in jou wat jy gevoel, moet ek nou iets sê, moet ek nie, en die wens het jy, hoe staan jy terug? Want wat gaan die uitkoms wees hiervan? Hoe gaan hulle teenoor my reageer? Wat gaan hulle van my sê? Verskil jy met my of stem jy saam? Nie nou daaroor worry nie. Is toch baie tyd om na die Here toe te kom. Geniet nou jou lewe, man. Al is jy besig met watter moeilike sterk strome. Dis okay. Just go for it. Kan ek vir jou sê, nie een van my dronkpelle in my jong dae was daar in my krisistye van my lewe nie. Nie een nie. Die ouens wat daar in my lewe vir my was, was die manne wat my van die grond af opgehelp het. Want jou pelle van pelle wil daar wees as het lekker gaan. Maar as die pop of die fan strijk, is hulle nie daar nie. Tensy daai ou in jou iets sien. Efesiërs 5, ons het gister 'n troue gedoen daar by Petrus op die plaas. En die Here het 'n skrif gegee van Efesiërs 5 wat sê, julle was deel van duisternis, maar nou is julle in die lig van die Here. Wandel nou soos kinders van die lig. Dit was die teks van die dag. Wandel soos kinders van die lig. So as jy in jou hart van harte die Here dien en iemand anders sien die lig, wandel dan soos 'n kind van die lig, man. Moenie 'n 007 Christen wees en deel wees van die lekker van die lewe en probeer deel wees van die geestelik van die lewe nie. Die Bybel sê jy kan nie met een voet in die kant staan en een voet in die ander kant staan nie. Want weet jy wat? Die skare rondom jou, ons het gister die fluitjie gebruik om 'n rugby game te illustreer. En ons het gepraat van die skeieregter wat die fluitjie blaas. Maar die skeieregter is nie die enigste een wat jou sien die fout maak nie. Weet jy wie sien jou nog? Die skare rondom jou.
En die skare rondom my weet dat ek is 'n stommer ondersteuner. So as ek nou op loftes opdag saam met 'n klomp Pretoria pelle en ek trek 'n blou bultrui aan, JP. Behalwe dat ek myself nooit sal vergewe nie. Kom hier, hè? Ha? Dan kom hier reg. Ons sal bid vir oom. Ons sal bid. Ons sal by hande oplê na dat hy net die lig sien. Wandel soos 'n kind van die WP oom, lig. Die skare hou jou dop en die skare weet, nou het jy hierdie trui aan, nou het jy daai trui aan. So of jy speel vir duisternis en jou lewe getuig van duisternis en die mense sien dit, of jy speel vir die span van die lig en hulle sien dit. Maar die oomblik as jy weerskante van die ding begin speel, vandag vir duisternis, môre vir lig, dan vir duisternis, môre vir lig. Weet wat begin die Engelsman het 'n baie mooi spreekwoord daarvoor. If your walk does not convince them, your talk will confuse them. As jou wandel, jou lewenswyse van maandag tot sonderdag nie is om in die lig te wandel nie. En die lig beteken tussen die parameters, tussen die vlaggies. In 'n lieflike vryheid daar, maar tussen die vlaggies. Dan gaan hulle vir jou begin sê, moenie vir my kom preek oor 'n saakie nie. Wanneer jy uiteindelik die fluitjie kom blaas oor 'n saak, dan sê, wow, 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 wow. Jy kom blaas nou die fluitjie op hierdie saak van my lewe, maar wat van daai en daai en daai en daai ding in jou lewe? Nou gaan jy met 'n mond vol tande staan. Tensy jy bereid is om te bely voor jou vriende. Weet jy wat, daai en daai en daai wat jy uitlig is 'n fout in my karakter. En ek besef dis 'n fout. Hoekom wandel ons nie saam in die lig en hou ons mekaar accountable nie tussen die vlaggies nie? Hoekom blaas jy nie die vlaggie in liefde op my lewe en ek op joune nie? Nie om te oordeel nie, om lief genoeg te wees om te sien die gevare van die stroom aan die buitekant. Vierde vraag, geweldige konfronterende vraag. Hoekom skree mense nie as hulle in die moeilikheid is nie? Hoekom steek jy nie dadelik jou hande op en sê help nie? Hoekom beklei jy tot so ver as wat jy nie meer kan nie en dan sê jy vir iemand help asseblief? Trots. Eie ek. Jou mond is vol water. Ai, ek kan maar net die akkermans vertrou om met die wysheid deur te kom. Jou mond is vol water. Ek moes altyd seewater plaas toe vat vir die werksmense. Hulle het geglo as jy 'n sluk of twee seewater vat, dan sal die kwale van die maag en alles word uitgesorteer. Een sluk van seewater is alright. Jou longe vol seewater is verdrink. Dis verdrink. Dis die voorvoegsel vir wat die verskil maak. Drink is goed, verdrink is dood. Dis dieselfde met oordeel en veroordeel. Oordeel beteken kies en praat oor die keuse. As ek praat oor as ek 'n oordeelsfout gemaak het, het ek 'n verkeerde keuse gemaak en ons as pelle moet met mekaar begin praat en as broers en susters moet mekaar begin praat oor die keuses. Ons moet begin kyk na watter oordeel ons gevel het en of dit in lyn is. Veroordeel is om te sê, jy gaan hel toe, jou absolute aap. En dit is vir te lank gedoen deur die godsdienstige wêreld. Vinger ons gesigte gedruk. Praat gisteraand met 'n ou wat vir my sê toe hy 17 jaar oud is, sit 'n smiley vir 'n mooi meisie in die kerk. En die predikant sê vir hom, kom hierso. Hier maak ons die grappies, hier gaan uit. Hy sê hy bou so 'n renons op teen iemand wat hom uit die kerk uit kan jaag omdat hy vir 'n mooi meisie geglimlag het, dat hy rebelleer in sy hart teen die Here. Want ons moet veroordeling teenoor mekaar gedoen. Oordeel in liefde is 'n kosbare karaktereienskap van Christus. Want dit is soos Paulus sê, ek vermaan met my trane, ek sit my arm om jou. 2 Timoteus 3 vers 16 tot 17 sê, die volle woord is geïnspireer om die volgende te kan doen. Lering te gee, weerlegging te doen en teregwysing te doen. Dit is oordeel in liefde. Dit is oordeel in omgee. Dit sê my ou broer man, yes, ek is lief vir jou. Weet jy dit? Kom ons kom terug na die vlaggies toe man. Kom ons kom uit daai gevaar. Ek weet jy het 'n foutjie gemaak en ek veroordeel jou nie daaroor nie. Maar kom hier's my hand man, hierso. Kom die kant toe. Omdat ek vir jou lief is man.
En as die ou dan 'n klip wil gooi, laat hy die klip gooi, want jy ken die intensie van jou hart. Het was nie om te veroordeel nie, maar om in liefde te sê, kom terug na die vlaggies toe. Kom ons praat 'n bietjie oor hoogmoed. Kom ons praat 'n bietjie oor trots. Kom ons praat 'n bietjie oor ons hart om te sê, ek het niemand nodig om vir my te sê nie. Hierdie boerklank sal self hier uitkom. Los maar net vir my. Ek sal self. Kom ons praat 'n bietjie oor die leen dat ek het myself hier ingekry. So ek sal myself hier uitkry. Jy is nie gemaak om alleen deur hierdie lewe te stap nie. Die Here het ons tropdiere gemaak. Hoekom was dit vir ons so moeilik in COVID? Want ons elkeen moes in ons huisie sit en agter geslote deure. Maar die oomblik toe dit oop is, toe hardloop ons na mekaar toe. Want dis lekker om jou te sien, Pieter man. Dis lekker om saam met jou koffietjie te drink. Dis lekker om 'n vuurtjie te maak, maar dis lekker om te hoor hoe gaan dit met jou. Maar as ek vir jou vra, hoe gaan dit met jou? Mag my hart bedoel, hoe gaan dit met jou geestelik ook en nie net hoe gaan dit met jou boerdery of jou besigheid nie. Kom ons, dis lekker om te praat oor die weer en oor die ekonomie en politieke bietjie en alles bietjie so aan te raak, maar kom ons kom 'n bietjie uit by die werklike goed. Kom ons stap weg van 'n braaivleisvuur af en ons voel vervuld in ons hart oor die gesprekke wat ons mekaar gehad het. Niemand sê kyk weg en wees ignorant oor wat om jou aangaan nie. Ek sê net wat is werklik belangrik. En as dit werklik jou belangrik is, moet jy kan sê jy is nie 'n eiland nie. Jy bestaan nie alleen in die oseaan nie. Jy is gemaak om in fellowship te wees met die Here en in fellowship te wees met die aarde. Dis die kruis. Die fellowship van onderaf op is vertikaal van jou af na die Here toe. En die fellowship horisontaal is jy en mense. Want dit wat jy van hom ontvang, moet jy vir mense gee. En wat jou hart van vol word, gaan jou mond van oorloop. Jy gaan wil daaroor praat. Dis hoekom ek sê, is onmoontlik as jy gered is dat jy nie wil praat oor die Here nie, man. En dit beteken nie jy vir jou 'n engeltjie te hou met vlerkies en hoogheiligie. Ek maak heel waarskynlik meer foute in my daaglikse lewe as jy. Kom kuier net lank genoeg vir my, dan sal jy hoor. Verras hom net my vrou ook as jy wil weet. Ek het baie foutjies, maar daar's een verskil tussen my en baie Christene. Dis ek regverdig nie my sonde nie. As ek 'n fout maak, moet ek hom bely en ek sê, Here, ek is jammer. En dis my saamstap met jou en my hand wat ek uitsteek na jou ook. Ons gaan genade hê met mekaar se foute, maar ons gaan nie mekaar se foute regverdig nie, want daar's vlaggies. En die probleem met die groter geloofsgemeenskap in die wêreld is dat ons het die vlaggies uitgeruk. En weier geloop plant om te sê kom ons akkommodeer mekaar se sonde. En in die lig van humanisme en saamleef met mekaar in vrede, vals vrede. Kom ons plant die vlaggies weier. Kom die kerk begin akkommodeer sonde. Kom die kerk begin raak okay met die strome van die dood. En geliefdes, terwyl ons met mekaar saam journey op hierdie aarde, kan ons dit nie doen nie, dan is ons nie lief vir mekaar nie. Ons is nie lief vir mekaar nie. Want as ek vir jou lief is, kom sit ek langs jou met my arm om jou skouer en jy met my. Sê kom aan man. Ons weet mos dis buitekant die grense van die woord. Ons weet mos dis buitekant die vlaggies. Kom, kom 'n stap verder die kant toe. Vyfde vraag. Hoekom wil mense teen die stroom beklei? Hoe lank voordat jy gedraai het na die Here toe, het die Here aan jou getrek? Ek wil nou die stroom, ek wil nou vir die stroom vir 'n oomblik wegvat van gevaar af. Ek wil gou vir jou 'n skrif lees in Esegiël 47. Jy hoef nie so te blaai, dit gaan dalk lank vat. Ek gaan dit gou vinnig vir jou lees. In Esegiël 47 gaan ek net vir jou drie goedjies lees. En daarna het hy my teruggebring na die ingang van die huis en kyk daar het waters uitgestroom onder die drempel van die huis uit na die ooste toe. Want die voorkant van die huis was na die ooste toe en die waters het weggevloei onder die regtersymuur van die huis uit suid van die altaar. Moenie nou vir jou daaroor strek nie. Wat ek vir jou wil sê is
In vers 3 staan dat die waters het gekom tot aan my enkels. Vers 4 sê die waters het gekom tot aan my heupe. In vers 5 sê die waters was genoeg om in te swem. Wie wat gebeur in my eie lewe? Is toe ek die Here Jesus Christus ontmoet op die 17e Maart 2000 en ek sê vir hom, Here, ek is moeg om die game van godsdienst te speel. Die game van godsdienst van lees my Bybel, bid, wees deel van 'n selgroepie, sing voor in die kerk, al die type van goedjies. Ek is moeg vir die game want dit het my gebring tot by die dood. Ek ken nie vir u nie. Nou staan ek op die randjie van selfmoord om te besluit, gaan dit pille wees, gaan dit 'n geweer wees, hoe gaan ek dit eindig, want die pyn is te veel van die twak wat ek aangejaag het buite aan die grense van die vlaggies. En ek gee my lewe vir hom, of sê nie, sorry, ek het nie my lewe vir hom gegee nie, ek het my hart vir hom gegee, ek glo daar is 'n verskil. Op 17 Maart 2000 ek my hart vir Here gesê, Here, ek kan nie verder nie, red my. Red my. Ek het uitgeskree, help, ek is besig om te verdrink. En toe hoor ek die fluitjie van die lewensredder. Hier kom ek, my kind. Ek wag al hoe lank vir jou uitroep tot hulp. Hier kom ek. En die lewensredder Christus Jesus duik in met sy lewensboei. En hy swem na my toe en hy draai my op my rug en hy bring my uit. En toe ons op die sand kom, weet jy wat sê ek vir hierdie koning van konings? Ek sê vir hom, dankie vir die redding, maar ek is nog nie reg om saam met jou te beweeg, Here. Ek is nog nie reg om my lewe prys te gee nie. Ek soek nog die aanvaarding van mense. Ek soek nog die people pleasing kant. Ek soek nog daai samesyn waar ek okay voel tussen mense. En om okay te voel beteken ek moet dinge doen soos hulle dit doen. Dis wat die woord sê, moenie gelyk word aan die standaarde van die wêreld nie. Do not conform to the likeness of this world, but be renewed. Word hernie in hoe jy dink. Ek het dankie gesê vir die lewensredder. Maar toe hy my opleiding wil gee in sy koninkryk, toe sê ek, is okay, Here, ek het nie nou tyd vir seensantie. Ek het nog 'n lewe om te leef. En waaragtig gaan beweeg ek vir nog 6 jaar buitekant die grense van die vlaggies. Nog 6 jaar. Tot ek my splinter nuwe kar afskryf as gevolg van brandas en al daai tipe nonsens. Gered. Gered met die absolute wete dat as ek vanaand sterf, is ek in die hemel. Maar as ek in die aan my oog toemaak, getarra, dan weet ek, bou hierdie, is buitekant die grense, buitekant die vlaggies van die woord. Ek weet dit. Maar ek is nie bereid om prys te gee wat vir my belangrik is nie. En in daai 6 jaar aan die pikkie het die Here nooit opgehou trek aan my nie. Hy het nooit gesê, toe maar gaan maar in jou glory in die man. Hy het nie moed opgegee op my nie, soos dat hy nooit sal moed opgee jou nie. Hy bly klop aan die deur van jou hart. En dis die strome van Esegiel 47. As hy laat loop, eers die strome tot by jou enkels. En dan vraag hy vir jou, gaan jy oorgee in my stroom van die gees bou? Gaan jy saam met my kom, want ek het goed wat ek vir jou wil wys. Ek het jou geskep vir 'n rede op hierdie aarde. En bou sê, wag net 'n bietjie, Here. Die stroom is hier, maar ek is nog sterker as die stroom. En toe ek so 'n stukkie nader kom aan die Here, toe kom ek agter die stroom van die Here is by my knieë. En ek voel so effens wobbly, maar ek is nog in beheer. Ek staan nog vas. Kan dit nog steeds doen. Maar die aand van die 9de Desember 2006 terwyl my Jetta staan by die panel beaters en die girl wat ek na die troue toe moes gaan, moes my kom haal, wat 'n embarrassment was dit gewees. Toe kom staan 'n lieflike broer voor my wat vir my lief genoeg was om die fluitjie te blaas. En hy sê vir my, bou. Die Here vra, wat het jy oorgekom in hierdie ongeluk? Ek het nie eers 'n skrapie gehad. Ek sê niks, my boeta. Hy sê, die Here sê, wat moet nou nog gebeur voordat jy hierdie laaste 20% wat jy so terughou vir hom gee en jou volle lewe oorgee aan hom? Geliefdes, op daai dag, toe sê ek, klaar met die wêreld. Ek is nou klaar people pleasing gedoen. Ek is nou klaar my eie belange gesoek. Ek is nou klaar gebeklei en die stroom kom op tot by my heupe en hy begin styg op dat my voetjies van die grond af lig. En ek kom in die woord van die Here.
en ek begin spandeer tyd in hierdie woord, en ek begin soek die Here van hierdie woord, en die lettertjies van hierdie ding begin raak vir my lewend, en die goeie stroom van sy gees begin vat my. En ding het hy noodwendig uitgewerk in die eerste paar jaar na dit hy. baie ding het verkeerd geloop. Baie. Maar elke keer as hulle verkeerd geloop het, tot by die punt wat ek wil moed opgee, dat ek nooit weer selfmoord in hy goed oorweeg nie, want ek het geweet, ek is in die stroom van die Here. Hy sal nie toelaat dat ek verdrink nie, want ek is by hom. En daarom sê die woord, hy sal nie toelaat dat jy bo jou kragte versoek word nie. Wat nie beteken jou menslike vermoëns nie, dit beteken sy vermoë om jou staande te hou in jou krisis. Sy vermoë as lewensredder om in te duik en jou veilig uit te bring uit die gevaarlike stroom uit. Dis sy vermoë, maar jy gaan moet oorgee in sy stroom en ophou teen die stroom beklei. Hy het 'n plan, 'n baie groot plan. Maar het sluit in dat hy die fluitjie gaan blaas deur sy Heilige Gees op jou lewe in liefde. In liefde. Moenie sy fluitjie ignoreer nie. Moenie teen hom terugpraat as hy die fluitjie blaas nie. Dis in liefde dat hy dit doen, want hy weet wat hy in jou het. En hier kom die gevaarlike woord nou in. Esegiel 3, wat ek net van gepraat het. Hoor 'n bietjie wat staan hier. Esegiel 3 vers 16. Esegiel 3 vers 16. En aan die einde van die 7 dae het die woord van die Here tot my gekom en gesê: "Aan die einde van die dae, vandag kom die woord van die Here tot jou en die Here van die leerskare sê aan my en sê aan jou vandag die volgende. Mensekind, ek het jou as wag vir die huis van Israel aangestel. En as jy 'n woord uit my mond hoor, moet jy hulle van my kant waarsku. En as ek aan die goddelose sê, jy sal sekerlik sterwe en jy waarsku hom nie en spreek nie om die goddelose vir sy goddelose weg te waarsku om hom in die lewe te hou nie, dan sal hy die goddelose deur sy ongeregtigheid sterwe, maar sy bloed sal ek van jou hand eis. Do I need say anything more? Die Here sit vandag 'n fluitjie om jou en my nek. 'n Liefdevolle instrument. Sy gees wat profeties in ons harte werk. Sy gees wat weet hoe lyk die mense rondom jou. En jy kan vandag vir my sê, "Bou, ek is by die Here, maar ek sukkel om die fluitjie te blaas op die mense rondom my." Dan kom die waarskuwing van die Here vandag na jou. As hy iemand op jou hart plaas om in liefde die fluitjie te gaan blaas, en jy doen dit nie, en daai persoon sterf in sy goddeloosheid, gaan jy verantwoording doen daarvoor wanneer jy voor die groot regterstoel staan eendag. Moet nie sê die fluitjie is nie vandag geblaas oor hierdie saak nie. Want die woord van die Here is gister, vandag en môre dieselfde en nog steeds kragtig en skerper as 'n tweesnydende swaard, en hy sny vandag diep in my hart en in jou hart. Wees lief genoeg om die fluitjie te hoor oor jou eie lewe, en wees lief genoeg om die fluitjie te hoor oor ander se lewe rondom jou. Wees lief genoeg om jou eie belange op sy te skuif. En dis sê, "Here, wat sê u vir my?" 2 Timoteus, gaan lees 'n bietjie 2 Timoteus. Hy sê, "Tydig en ontydig, my vriend, weer lê en bestraf." Dit klink verskriklik hard. Dit is nie. Dis sodat jy in jou huis suiwer kan bly tussen die vlaggies. Dis sodat jy in jou gemeenskap suiwer kan bly tussen die vlaggies. Dis sodat jy in jou werksmense en jou boerdery en jou keller en alles daarmee saam veilig kan bly tussen die vlaggies. En dis sodat jy voor die regterstoel kan staan en sê, "Here, ek het gedoen wat u gesê het. Ek het die moeilike ding gedoen deur die fluitjie te blaas op my eie ongeregtigheid en die fluitjie te blaas op die ongeregtigheid rondom my. Ek weet wat jy vir my wil sê.
Ek weet, jy kan nie na iemand toe hardloop wat nie in die Here is nie. Ek verstaan dit. Die goddelose staan buitekant die grense van die woord. En die woord sê, jy moet vermaan binnen die grense, maar ek sê vandag vir jou, wees lief genoeg om van die ongeredde lief te raak in sy ongeregtigheid en aan hom bekend te stel die lewensredder. Bring hom na die kruis van Golgotha. Hoe doen jy dit? Jy getuig, dis nie so moeilik nie. Jy getuig waar die Here jou kom uithaal uit, uit die strome uit. Jy sê, kan ek vir jou my story vertel, as jy langs die braaivleisvuur sit julle gesels? Sê, hey man, kan ek jou story vir my vertel? Of vertel jou story vir my, want as hy sy story klaar vertel het, en as niks van die Here nie, dan is jou beer. So, waar vanaf kom jy? Hoe kan ek jou vertel waar vanaf ek kom? En dan vertel jy van al jou ongeregtigheid, en hoe die Here jou daar uitgered het, dat is jy besig om die lewensredder bekend te stel aan die goddelose. Is net nog 'n ongeredde mens wat die lewensredder nodig het. Is net iemand wat in die stroom vasgevang is. Hy dryf al. Sy longe is vol of haar longe is vol van die stroomse water van die wêreld. Maar weet jy wat? Ons lewensredder spesialiseer. En wat noem jy daai CPR? Hy spesialiseer in mense uit die dood uit lewend maak. My ou broer in die Here, ou Ter sê altyd, die Here het nie gekom om slegte mense beter te maak nie. Die Here het gekom om dooie mense lewend te maak. En daarom is hy die lewensredder met die vluitjie daar buite wat hom wil blaas in jou lewe en vir jou wil sê, my kind, blaas hom daar buite. Maar dis hoe jy dit gaan doen wat die verskil gaan maak. Moenie jou vinger verder in mense se neuse druk nie. Inteendeel, Jesaja 58, liefie, is dit Jesaja 58? Wat sê, as jy die wys van die vinger sal terugtrek, beteken hierdie vinger wat so wys, julle slegte mense, julle, terwyl jy vergeet, die vinger, al die ander vingers wys terug na jou toe. Jesaja 58 sê, as jy sal op om die vinger te wys, sal jou gebede verhoor raak. Bou ek bid in 'n plafon vas, trek terug die vinger, man. Trek terug hy vinger wat so graag ander mense se foute wys en leer om 'n vluitjie in liefde te blaas. En weet jy wat? Leer om in te duik. Ek sluit af met die volgende. Dominee Fred Lou sê, aanvanklik maak hulle die strand toe na hierdie geweldige trauma. En hulle skuif die vlaggies na 'n ander beach toe waar daar nie strome is nie. Maar 2 dae later, toe is die mense weer terug op die sand, want hulle hou van daai strand. En raai wat gebeur. Sy dogtertjie ruk weer aan sy arm. En sê, kyk daar papa. Daar's weer mense in die moeilikheid. En hy sê, voor hy sy surfboard kan gryp, toe sy klaatien in die water oppad. Wat het gebeur? Kan ek jou sê wat het gebeur? Mense het die dood gesmaak. En in die lig van die dood raak die lewe kosbaar. En dit was maar fisies. Hoeveel mense rondom jou is in die dood geestelik? Tak sit jy nog in die dood geestelik? Charles Spurgeon het gesê, as hy enige Christen kon kry, om net vir 'n minuut in die hel te kon wees, sou daar geen probleem gewees het om mense te red nie. Want as jy vir 'n minuut kon smaak, hoe lyk dit om die ewigheid deur te bring, sonder die Here, in die poel van vuur en swaal, dan sal jy op hierdie aarde, so vinnig as moontlik jou saak moet om regmaak, want dit is nie 'n plek waar jy wil wees nie. En hierdie is nie 'n vreesboodskap hier nie. Hierdie is die waarskuwing wat Esegiel van praat, en hy sê, daar gaan 'n oordeelsdag kom, ons weet nie wanneer nie, maar hy gaan kom, en die finale basyn gaan blaas. En almal wat lewe, en almal wat gesterf het, gaan by mekaar gebring word. En elkeen se lewe gaan voor die boek, terwyl die boek opgemaak word, en voor die troon van genade, gaan elkeen se lewe opgevlek word. En die koning van konings, en die regter van regters, gaan van jou verantwoording vra. En dat is net een van 2 dinge wat jy gaan hoor, is kom in, baie welkom, of ek ken jou nie. Want jy het nooit uitgeroep na my,
in die strome van die dood. Geliefdes, ons ken die redder. En as jy my ken nie, dan weet jy ten minste van hom. Die vraag is, as jy bereid om jou hand op te steek en te sê, help Here. En as jy bereid om te sê, Here, ek wil my lewe ook in lyn kry met die woord. Dis eintlik verskriklik lekker, want jy gaan slaap nooit. Moet skuldgevoelens net en sê jy 'n fout gemaak het, wat jy enige dag voor die Here kan bely. Sê, Here, ek het 'n fout gemaak. En sy genade is beskikbaar, meer as genoeg, om dit vir jou toe te vou. En op te staan, met die intentie om nie weer daai fout te maak nie. As jy binne die grense van die woord, as jy binne die grense van die vlaggies, kan jy ophou om jou opinie so maklik te lewer oor sake van die wêreld, en actually die woord se vlaggies rondom daai saak te gaan ondersoek. In die gemeente van Laodicea is genoem die gemeente van opinie, daarom was hulle lou, nie warm nie, ook nie koud nie, hulle was lou. Dis net, dis my opinie van die waarheid, en dis my opinie, en dis hoe ek daaroor voel, en dis hoe my oupa gesê dit is, en dis die einde van die, so nee, dit is nie. Die laaste sê, is by die woord, en by die lam wat waardig is om die seël te breek, en die boek van die lewe oop te maak, en net sy opinie tel, en weet jy wat is hier binne? Dis 'n lewende persoon, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God, en die woord is die vlaggies, en elkeen van die sake van die lewe, 100.000 jaar terug, in die aarde bestaan nie so lankie, 5-6.000 jaar terug, toe die aarde gemaak is, tot vandag toe, is hierin opgeteken, jy moet dit net gaan soek, is jy braaf genoeg daarvoor. Amen. Iemand ietsie bijvoeg, wegvat. Ook al die derde vraag wie gevra het, ek, ons maak baie keer die fout om te sê, nee man, hy en het self gekies vir dit wat hy nou wil maak, los hom, hy sal uitvind. Dit is nogal iets wat Fred sê op hy getuienis van hom. Hy sê, ons het die geneigtheid om te sê, hy man het homself ingekry, het hy homself uitkry. Los hom net. En al wat jy daardeur doen, is jy skuif die verantwoordelikheid af van jouself af. Dankie tog, ek hoef niks te doen nie. Here wil jou oplei as 'n lewensredder, broer. Yes. Vers 19, waar ons nou gestop het by vers 18, kan ek hom maar gaan lees. Yes, gooi. Maar as jy die goddelose waarsku en hy hom nie van sy goddeloosheid en van sy goddelose weg bekeer nie, dan sal hy deur sy ongeregtigheid sterwe, maar jy het jou siel gered. Maar jy het jou siel gered. Dis geweldige waarskuwings, Rian. Dis geweldige waarskuwings. 33 vers 3 is nog baie, en verder is nog baie duideliker as daai hoor. Nou gaan lees Esegiel 33 as jy wil verder ondersoek. Ja. So vanoggend is nie heel brimstone en fire woord nie, maar is definitief 'n waarskuwing. Dis definitief 'n waarskuwing. En 'n hengselot vryheid binne die vlaggies. Want is so lieflik om binne die wil van die Here te leef. Daar's 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan. Alle verstand te bowe gaan. Dis veilig. Dis veilig, want jy is reg onder die oog van die lewensredder. En hy ken die strome van hierdie lewe beter as enige een van ons.